Nadine is zo. Eerste les, maar is dat? Het is lekker om vanochtend jullie te zien. Ons gaan vanochtend een lekker activiteit samen doen. Ek en Nadine les maar gaan teken en jullie kan dit ook doen. Ja, alsjeblieft doen het samen en stuur van ons foto's. Ons wil rarig bietjie sien wat jullie doen. Dit ons lang gevat, so alsjeblieft doen het ook. Doe het, stuur van ons een foto en dan kan ons die foto van elkaar wijs. So, yes. Ons hoop jullie een lekker week en geniet die activiteit samen met ons. Yes. Bye guys! Onthou jullie ons het verlede week oor Moses gesels? Moses is deur die Here geroep om terug te gaan naar die Egiptenare toe en vir die Farao te sê om die Israëlieten te laat gaan wat so slawe gewerk het. Moses was bang en hy het nie eindelijk geweet wat om te doen nie, maar die Here het gesê dat hy by hem sal wees en hy het toe gegaan. Hy vra vir die Farao om die Israëlieten te laat gaan. En wat dink julle sê die Farao? Die Farao sê nee. Dit het 'n paar keer so aangehou totdat die Here gesê het dat hy Egypte swaar sal straf omdat die Farao nie die Israëlieten wil laat gaan nie. Moses het gegaan en hy het vir die Farao gesê al hierdie rampe gaan kom, al hierdie slegte goeders. Maar die Farao het net gelag. En toe gebeur die eerste plaag. Jy kan jou papier uithaal en saam teken. Die eerste plaag het gebeur toe Aaron, Moses se boetie, sy kierie gelig het en die water van die Nijlrivier, dis 'n baie groot rivier, het in bloed verander. So die eerste plaag is water wat in bloed verander het. Dit klink nie baie lekker nie. Die tweede plaag was paddas wat uit die rivier uitgekom. Hulle het oral uit die water uitgespring. Hulle was in die huise en hulle was in die beddens en hulle was in die oonde en niemand kon van hierdie paddas ontslae geraak het nie. Hoe dink jy moet dit wees as daar so baie paddas wees? Paddas is. Die derde plaag het toe gekom. Wat dink julle is dit? Dit is muggies. Al hierdie muggies het gekom. Dit het oral gevlieg. Dit was aaklig gewees. Elke keer het Moses na die Farao toe gegaan en gevra, kan die Israëlieten gaan en wat sê die Farao? Nee. Toe kom die vierde plaag. Die vierde plaag was vliee gewees. Elke keer het Moses na die Farao toe gegaan en elke keer het die Farao geweier om die mense te laat gaan. Hierdie is die eerste vier plaag. Nummer 5 is toe die beeste en die perde en die donkies begin vrek het. Dit was glad nie lekker gewees nie. Al die diere is dood. Jy kan dit ook gaan geteken. Wat denk jy het die Farao gesê toe Moses nou gevra het of die mense kan gaan? Farao het nee gesê. En dit bring ons by nummer 6. By nummer 6 het dit gebeur dat die mense sweer op hulle hande gekry. Dit was glad nie lekker gewees nie. Dit was rooi en dit was pynlik. En dit was glad nie lekker nie, dit was seer gewees. Hoe voel dit vir jou as jy 'n seertjie op jou hand het? Hierdie was baie erger, dit was baie en dit het aangehou. Jy kan ook nou jou handjies daar teken en dan kan jy seere daarop teken. Dit was die 6de plaag gewees. Wat dink julle het die Farao nou gesê? Nog steeds nie. En dit bring ons by nummer 7. Een storm het losgebars en ijslike haalkorrels het op die land neergeslaan. Steeds het die Farao gesê nee, hulle kan nie gaan. Hoe groot is die grootste haalkorrel wat jy al gesien het? Nummer 8 is springkane. Springkane het soos 'n swart wolk daar aangekom en hulle het alles wat groen is opgevreet. Dit was groot en hulle was oral. Teken gaan vir jou spring. Nadat al hierdie springkane gekom het en al hierdie goeders gebeur het, het die 9de plaag gekom. Want die Farao het steeds gesê nee. Die 9de plaag was dat die land vir 3 dae lank donker was. Dit het nie lig geword nie. Dit was net donker die hele tyd. Die 10de plaag was verskriklik gewees. Die eersgeborenes, die een wat die oudste is van al die diere en al die kinders sou sterf. Maar die Israëlieten sou nie ook deur hierdie plaag getref geword het nie. Hulle moes een ding gedoen het. Elke pa moes 'n sterk lam of 'n bok gekies het, dit
geslag het en hulle moes die bloed aan die kant en die bokant van die deur gesmeer het. En die mama moes die vleis gemaak het vir ete. As het donker geword het, sou die families wat dit gedoen het, nie doodgegaan het. Die eersgeborene daar sou gespaar gebleef. Hierdie was verskriklik geweest. Die laaste plaag het die mense getref. Dit was aaklig geweest, maar die Israeliete was veilig geweest. Hierna het die farao uiteindelik gesê, gaan weg, moenie een dag langer in my land bly nie, vat julle vrouens en julle kinders en julle diere alles, los ons net in vrede uit. En toe kon die mense gaan, hulle kon weggaan van Egypte af. En volgende week gaan ons een bietjie verder hieroor gesels. Hierdie week kan jy die 10 plaae leer en onthou en teken.